Yo, ek is Olie B en ek wag vir jou in die my maak ook beter as joune kombuis. Nou dit werk so. 'N Span bestaan uit ma en kind. Ons sê vir julle wat julle moet maak. Ma gee instruksies en kind kook. Die tyd is beperk, maar die prysgeld is groot. So WhatsApp vir my 'n video van julle twee na 079-111-0019 en ek sien dalk vir julle in die my maak ook beter as joune kombuis. E-pos ons by mymaakkook@gmail.com.